Hebreërs 13 bied 'n oorsig oor die samenvatting van die apostel se laaste bemoedigingsrede. Laat die broederliefde bly. Hebreërs 13 vers 1. In die sendbrief het Paulus deurgaans bevestig dat ons deelgenote is van die gesin van die koning en hoëpriester Jesus. Ons is sy broers en susters. Die skrywer gaan deurgaans ook van die standpunt uit dat die lesers nie slegs individue is wat elk hulle saligheid op die hart dra deur 'n persoonlike verhouding met Jesus te bou nie, maar ook as 'n gesin of 'n huishouding wat saam die saligheid beerwe. Paulus kenmerk die bedieningswerk van Jesus vir ons as broederlike liefde. Jesus is nie skaam om hulle sy broers te noem nie, sê Hebreërs 2 vers 11 vir ons. Dus behoort gelowiges vir mekaar te doen wat Jesus vir hulle gedoen het. In die brief van Hebreërs word broederliefde deurgaans uitgelig. Dit beteken dat julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand kort kom aan die genade van God nie. Hebreërs 3 vers 13, Hebreërs 10 vers 24 en vers 25, Hebreërs 12 vers 15 tot 17. Hoofstuk 13 behels talle elemente, gasvryheid Hebreërs 13 vers 2, om gevangenes te besoek en te ondersteun, ook diegene wat mishandel is, Hebreërs 13 vers 3, om die huwelik eerbaar te hou en die huweliksbed onbesmet, Hebreërs 13 vers 4, die vermyding van geldsug, Hebreërs 13 vers 5 en 6, respek en gehoorsaamheid aan die gemeenteleiers, Hebreërs 13 vers 7 tot 17, en om te bid vir die skrywer self, Hebreërs 13 vers 18 en 19. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 26 Maart.